Het is weer tijd om plaas toe te gaan en daarom weer welkom bij hierdie weekse plaaspraatjies. Die afgelopen tijd gons dit redelijk in landbouwkringen, nadat het aan die lucht gekomen het dat als die regering sy sin kry, die minister van landbouw aan boeren kan voorsê waarmee hulle moet boer en wat die beste manier is om hulle grond te gebruiken. Nou, dit is van die implicaties van een nieuwe wetsontwerp voor die bewaring en ontwikkeling van landbouwgrond, waarop commentaar op die oomblik ingewag wordt. Van die andere bepalings in die hoogst omstrede wetsontwerp is onder meer dat alle boeren hulle grond tot op sy optimale landbouwpotentiaal moet gebruik in ooreenstemming met riglyne wat door die minister van landbouw neergelees sal word. Gebeur dit nie, kan die staat die grond onteien teen een laar prijs as wat hy sou betaal het as die grond optimaal gebruik sou wees. Dr. Frans Cronje, hy is directeur van die Instituut vir Rasseverhoudinge, sê met die bepalings gee die staat feitelijk aan boeren een licentie om te mag boer of niet. Dit is niet een rechtstreekse onteiening nie, maar een subtiele manier om dit wat die boer doen te beheer. Die aanhef van die wetsontwerp bepaal dat landbouwgrond die gedeelde erfgoed van alle mensen van Suid-Afrika is en dat die departement van landbouw die curator daarvan is tot voordeel van alle Suid-Afrikaners. Nou, dit is niet de eerste keer dat daar van voogdijskap gepraat wordt of van onteiening en van minder vergoeding nie. Vandaag gaan ons juist op hierdie aspekte focus en ons gas in die atelier is een procureur van Pretoria en ook hoof van TLU SA's rechtsafdeling, meneer Tiaan van Dyk. Tiaan, baie welkom bij ons program vandaag. Henk, baie dankie. Ik denk, jy het nou al baie met van hierdie sake te doen gehad. Ik denk, uit die verwantskap met TLU Suid-Afrika het jy nou vooral ook met onteenings te doen gehad en als een mens nou kyk na al die wetgeving wat nou op die oomblik op die wetboek is, dan krijg mens die idee dat daar een redelijke sterk aanslag is op private besitreg en dit gaat nie net die boeren raak nie. Henk, jy is inderdaad recht, daar is een sterk aanslag op eiendomsreg en dit is niet net gemik op landbouwgrond of landbouw nie, dit is eiendomsreg in die algemeen. Die beginsel van eiendomsreg wordt aangetast op verskeie maniere, op verskeie vlakke, op verskeie wyses. Ek dink die beginsel waarna ons moet kyk, en is belangrijk om hierdie beginsel te verstaan, is die beginsel wat die regering noem voogdyskap, curatorskap, hulle praat eindelijk van voogdyskap, the custodian of the resources, en dit vind neerslag, of dit kom eindelijk uit die grondwet uit. Want die grondwet praat van voogdijskap of custodianship. Maar daar is baie mense wat dan sê, die grondwet is ons bescherming, want privaat besitreg word dan ook beskermd daarso. Ek denk dus een wanopvatting. Die grondwet beskerm die grondeienaar in een baie beperkte mate. Die grondwet eindelijk doen die teenoorgestelde. Die grondwet machtig hierdie voogdijskap waarvan die regering praat en wat nou vervat word in verskeie wetgeving. Nou die vraag is, wat beteken voogdijskap? Die voogdijskap in die regeringse boekies beteken dood eenvoudig dat hulle kan dit beheer en hulle kan dit vat, die eienaarskap of enige deel van eienaarskap, en ons moet misschien net gauw daarna kyk, hulle kan dit vat van burger A en vir burger B gee. Met andere woorden, die regering word nie eienaar nie. Hulle noem dit ontneming. Die onteeningsbegrip is iets anders. Dus dit is die geval waar die staat die eiendom vat en die staat word die eienaar van die eiendom. Ontneming daarenteen, die staat beheer die proces, hy vat het by burger A en hy gee dit vir burger B. Is dat ook typisch wat bijvoorbeeld met die water gebeur het? Dit is typisch wat met die water gebeur het en is ook typisch wat gebeur het met die minerale. En nou gaan mense waarschijnlijk sê, ja kom ons toets het in die hof en dit is ongrondwettelijk. Die feit is, dit is reeds in die hof getoets tot op die hoogste vlak, namelijk die constitutionele hof. En nou verwijs ek specifiek na die Agri SA's saak oor die onteiening van die minerale. En die constitutionele hof het hierdie beginsel bekrachtig. Met andere woorden, die bron van hierdie ontnemingsbeginsel, herverdelingsbeginsel, is die grondwet, artikel 25.1 specifiek. En
dit is dan ook bekrachtig in die constitutionele hof, so dit is nou een gevestigde beginsel in die Suid-Afrikaanse reg. Op hierdie stadium, men sal sien of daar in die toekomst dalk 'n ommekeer gaan kom van die constitutionele hof en dat hulle dalk iets anders gaan doen rondom hierdie ontnemingsbeginsel, maar op hierdie stadium is die beginsel dat die staat kan een ontneming toepas, hy kan by burger A vat of vir burger B gee, en dit is dan sonder vergoeding. En die rede is eenvoudig, vergoeding is net betaalbaar wanneer daar een onteiening is, nie ontneming nie, onteiening is en die staat die eienaar word. So as ons nou kyk na hierdie nuwe wetsontwerp wat nou op die tafel is, dan is dit precies wat hy dit wil doen. Hy het nou begin met minerale regte, hy het dieselfde proces gevolg met water, nou wil hy dit met grond doen. Inderdaad, die nietste wetgewing waarna jy so pas verwys het, is nou nog in conceptvorm, is nog nie wet nie. En die bedoeling is dat die minister van landbou en dan by wyse van spreken die regering landbougrond in sy totaliteit beheer. Hulle wil elke aspek van landbougrond beheer en voorskriftelik wees wat op die grond gedoen mag word en nie gedoen mag word nie en hoe dit gedoen moet word en wanneer dit gedoen moet word ensovoorts. Het klink amper of dit type stelsel is wat die mense in die Sovjet-Unie gesien het waar die commissaris in die oggende by die plaas opdaag en vir die boer sê jy moet nou dit gaan doen en dit gaan doen. Dit is baie soortgelyk. Mens kan nie anders as om die indruk te kry dat dit inderdaad is dat daar sentrale beheer oor elke aspek tot in detail gevoer moet wil word nie. Dit tas natuurlijk die hele kwestie van die vrye markbeginsel en vrye keuse totaal aan. Die hele kwestie van privaat eiendomsreg word aangetast. Ek kan miskien net een oomblik hierby stilstaan en dit is dat die titelakte as sulks word nie aangetast nie. Jy gaan nog steeds jou titelakte hê. Maar die inhoud van die titelakte word eintlik uitgehol. Dit gaan een leë dop wees. Jou eiendomsreg gaan een leë dop wees. Want jy gaan nie kan doen wat jy normaalweg met eiendomsreg kan doen nie. Jo, nou ja, ek dink ons gaan nou nog een bietjie verder op hierdie thema voortgaan. Ons gas in die atelier is Tiaan van Dyk. Nadat ons by die winkels gaan draai het, gaan ons hierdie gesprek voortsit met fokus op grondeise. Beide van landbougrond en stedelike eiendom moet dus nie weggaan nie. En welkom terug. Vandag gesels ons met Tiaan van Dyk, een prokureur wat al baie met grondeise te doen gehad het. Nou, voor ons onderbreking het ons gepraat oor die, mens kan het amper noem, een boeket van wetgeving wat inbreek maak op enige vorm van private besitreg. Maar nou kan ons miskien die focus een bietjie meer na grondeise toe skuif. Tiaan, jy het al baie daarmee te doen gehad. Die eerste proces is eintlik nog nie afgehandel nie, en moes al gewees het. Die tweede proces is nou vir 5 jaar oop. Wat maak jy as jy nou besef, daar is een grondeis op jou grond? Slaan jy achteroor, mors dood neer, is dit die einde van die wereld? Aan die ander kant het ons gesien, is nie net landbougrond wat geraak word nie, met hierdie massieve eis wat ingedien is op groot dele van Pretoria onlangs. Henk, inderdaad, nee, grondeienaar wat achterkom, daar is een grondeis op sy grond, hoef nie nou achteroor dood neer te slaan nie. Is nie die einde van die wereld nie. Ons sê hulle, bly kalm en boer. Bly kalm en boer. Bly kalm en gaan aan met jou lewe. Inderdaad, die grondeise proces bestaan basis uit 2 fases uit. Die eerste fase is dat die eiser moet die meriete van sy saak bewys. En die onus is op die eiser om dit te bewys. Die bewyslas is op die eiser. Eers as die eiser suksesvol die meriete van sy saak bewys het, van sy eis bewys het, dan skop die tweede fase in waar die hof dan moet oorweeg wat gebeur nou verder. Nou daar is 'n paar moontlikhede. Die eerste moontlikheid is dat die eiser kan vra dat die grond wat hy geëis het aan hom teruggegee word, of die grond waar oor die eis ingedien is aan hom teruggegee word. Dis die eerste moontlikheid. Die tweede moontlikheid is dat die eiser nie die grond kry nie, maar wel geld. Die geld komende van die regering uit die begroting vir restituisie eise, en dis maar eintlik belastingbetaler geld. Die derde moontlikheid is dat die eiser dan alternatiewe grond kry, gewoonlik staatsgrond, en die vierde moontlikheid is dan 'n kombinasie van die eerste 3.
Nou, dit betekent dood eenvoudig, zelfs al is die grondeis geldig, betekent het niet noodwendig dat die grondeienaar zijn grond gaan verloor nie, want die eiser kan dalk geldelijke vergoeding krijgen en die grondeienaar hou met andere woorde sy grond en hy hou aan boer. Hy is dan uit die prentjie uit. Mag ek jou daar net onderbreek? So as die eiser sê, hy wil nie die grond as sodanig hê nie, hy wil liewer vergoeding daarvoor hê, en die vergoeding word hom toegekend, dan beteken het toch per implicatie dat het geldige eis is. Dus waar laat het die boer voor die toekomst? Want dan komt het eindelijk daarop neer dat hij onwettig of onrechtmatig op die grond is. Is het niet zo nie? Henk, ja, natuurlijk, die onwettigheid is dan natuurlijk niet onwettig in die algemene zin van die woord nie. Dus onwettig, en ik zeg dat in aanhalingstekens, in die restitutie zin van die woord. In termen van die restitutiewet. Maar das, hier gebeur nou snaakse goed in die restitutieproces. Baie keer word die eis ingedien, die eis word onderzoek of oppervlakkig onderzoek, gewoonlik oppervlakkig onderzoek, en baie keer dan plaas die grondeienaar nie die eisende spiet nie, en hy sê ek is bereid om te verkoop, om welke rede ook al. Kan wees dat hy op aftrede staan of financiële problemen het, of wat ook al die situatie is. Maar dan is die grondeienaar bereid om te verkoop. Maar goed, dan word het toch eindelijk maar een soort van een vrijwillige proces? Correct. Nou, dan word die meriete van die eis erken, sonder dat het rarig getoets is in die hof. Dit betekent dat die eis is nie noodwendig geldig nie. Hy lyk op die oog af geldig, maar hy is nie noodwendig geldig nie. Maar ten spijte daarvan vind daar een verkooping plaas, een transactie plaas, en die plaas word, die grondeienaar word uitbetaal en die plaas word oorgedra gewoonlik aan die eisers. So, kort en nie lang is dat dit hang af wat bedoel word met onwettig, en wat er context hier het sien en wat is die feite van elke bepaalde saak. So, je hebt nou gesê dat die eiser moet nou bepaal, hy moet die geldigheid van die eis moet hy nou eerst daar neerset. So dit is nou deel van jou fase 1. So in fase 1 doen jou boer of jou persoon op wiese grond die eis nou gemaakt word, doen eintlik niks nie. Hy hoef nie nou skielik te begin met die hele proces om te eis, om te bewys dat die eis ongeldig is nie. Jy is heeltemal reg, die grondeienaar kom eintlik eers in die prentjie aan die begin van fase 2 en ook net as die eiser die grond wil terug hê. As die eiser nie die grond wil terug hê nie, dan kom die grondeienaar eintlik glad nie in die prentjie nie. Maar wat wel gebeur is in praktijk, dat as die eienaar dan nou in die prentjie kom, die eiser wil die grond terug hê, dan moet die eienaar nou sy eie navorsing begin doen om die meriete van die eis aan te veg, en die natuurlik die eiser se beweringe en raak in die eis te probeer weer lê. Nou gewoonlik, weer eens uit ons ervaring is dat die kommissie se ondersoeke van hierdie eise is baie oppervlakkig, dit laat veel te wense na. Mens kan eintlik nie pyl trek op hulle ondersoek nie. Nou dit laat die grondeienaar eintlik met die taak om behoorlike ondersoek te gaan doen, behoorlike navorsing te gaan doen. Op sy koste. Op sy koste, wat natuurlijk onregverdig teenoor die grondeienaar is. Met andere woorden, die swak navorsingswerk van die commissie kan daartoe lei dat daar een prima facie saak is vir een eis en wat die boer geweldig op koste kan jaag. Heeltemal korrek. As hulle ondersoek in die eerste plek, die commissie hulle ondersoek in die eerste plek behoorlik gedoen het, moes hulle eindelijk dan al achtergekom en daar is eindelijk nie een eis nie. So hulle ondersoek is ook nie rechtig objectief nie? Nee, hulle ondersoek is baie selde objectief, soos ek sê, en baie oppervlakkig. Mens kan selde peil trek daarop. So, dit is nie die einde van die wereld vir 'n boer of vir enig iemand wat 'n grondeis kry nie. Nee. Maar die belangrikste is waarschijnlijk om wel die kundiges in te trek teen die tyd wat die eis nou beveg moet word, om het so te stel. Henk, jy is heeltemal reg. Ek kan miskien net 'n laaste aspek noem is. Kyk, as die eisers vra om die grond terug te kry, beteken dit ook nie noodwendig hulle gaan het terugkry nie, want die hof besluit daaroor. En die hof gaan kyk na die ekonomiese haalbaarheid en een paar ander faktore om te bepaal of die grond aan die eisers teruggegee moet word. Die hof gaan bijvoorbeeld nie een dorpsgebied of een winkelcentrum aan die eisers teruggee nie. Dis hoogst onwaarskynlik.
die hof, al vraag die eisers dan die grond terug, gaan die hof hulle sê nie, hulle gaan nie die grond terugkry nie, hulle gaan, ons gaan vir hulle geld gee. Ten slotte, baie kortliks, daar is ook in die nuwe wette bepaling wat sê dat as daar kwaadwillige eis ingestel word, dan kan so 'n persoon vervolg word. Is het makkelijk om daar die kwaadwilligheid te bewys, om dalk maar van sulke vals eise ook een voorbeeld te maak? Henk, nee, dit is nie so makkelijk nie, want kyk, die vals eis wat aan een kriminele oortreding daar stel, moet natuurlijk deur die polisie ondersoek word. En met respect teenoor die polisie, ek dink nie hulle die kundigheid om die ondersoek te doen nie. En dit is 'n omvattende ondersoek, dus jy gaan kundiges moet kry om dit te doen. Nou ja, dit is duidelik dat hier een lastige tyd voorlê as gevolg van grondeise. Maar nou is die vraag, kan jy nie dalk ook een eis instel nie? En daar die vraag gaan Tiaan van Dyk beantwoord net na die volgende breek. En weer eens welkom terug by Plaaspraatjies. Ons het al heel wat gepraat oor grondeise wat die lewe vir die boere en ander eiendomsbesitters moeilik kan maak. Maar beteken dit dat ons dan net aan die ontvangkant van hierdie wet moet wees? En kom ons hoor wat sê Tiaan van Dyk daaroor. Tiaan, is die nuwe grondeise wat nou opgestel is, is dit net bedoel vir 'n sekere deel van die bevolking? Is dit net sekere mense mag eis? Waar kom die eise vandaan? Wie sou almal 'n regmatige eis kon instel? Henk, ja, daar is mense wat glo dat het net sekere segment van die bevolking is wat kan eise indien, maar nee, dit is nie korrek nie. Die ou wet, sowel as die nuwe wet, praat geensins van net 'n spesifieke segment nie. Enige een wat voldoen aan die kriteria vir 'n grondeis, kan 'n grondeis instel. En nou wil ek dadelik hierdie voorbeeld gebruik van 'n blanke boer wat sy plaas onteien is vir byvoorbeeld inlywing in die ou tuislande. Nou, hy voldoen waarskynlik ook aan die kriteria vir 'n restitusie eis, en hy kan ook 'n restitusie eis instel. En ek dink die boere wat destyds onteien is vir die doel, moet gerus daarna kyk om 'n eis in te stel. Wat is die kriteria precies? Want daar is toch geen grond net eenvoudig onteien en weggevat nie. Niemand het weggestap met niks in sy sak nie. Jy is heeltemal reg. Die kriteria vir 'n grondeis is basies vyf elemente. Die eerste element is, jy moes 'n reg in grond gehad het. En dis 'n wye begrip, hierdie reg in grond. Dit is nie noodwendig eiendomsreg per titelakte soos wat ons dit ken nie. Dit kan ook ander regte wees, of dan regte wat die restitusiewet klassificeer as eiendomsreg, en ek sê dit in aanhalingstekens. Byvoorbeeld, die voordelige gebruik van die grond vir 10 jaar of langer word ook beskou as 'n reg in grond. Met ander woorde, ongeag of jy die eienaar was of nie, en jy die voordelige gebruik gehad van die grond vir 10 jaar of langer, dan is dit ook 'n reg in grond vir doeleindes van die restitusiewet. Hoe sou mense voordelige gebruik van grond nou omskryf eintlik? Byvoorbeeld waar iemand die titelakte besit het, maar nooit beheer oor die grond uitgeoefen het nie. Byvoorbeeld iemand wat in die stad bly, maar 'n plaas in Limpopo het. Hy het nooit op die plaas gekom nie, nooit beheer uitgeoefen nie, en iemand anders het op die plaas gewoon en dit gebruik, asof hulle die eienaar was, of gedink het hulle is dalk die eienaar. En dit vir 'n lang tydperk gedoen het, 10 jaar of langer. Dan geld dit ook as 'n reg en grond vir doeleindes van die restitusiewet. Nou goed, reg en grond is dan in die eerste kriteria. Die tweede kriteria is dat die eiser van hierdie reg en grond ontneem moes gewees het. Nou, ontneem is weer eens 'n wye begrip, is nie net onteiening nie, dis nie net verskuiwing soos wat baie mense dink nie. Dis nie die regering wat betrokke gekom het, mense opgelaai het en hulle geskuif het nie. Ontneming in hierdie sin van die woord is weer eens iets meer as net onteiening. Dit kan ook wees 'n afgradering van die reg in grond. Byvoorbeeld, om nou die vorige voorbeeld te gebruik, waar die eienaar dan nou op die plaas kom, hierdie mense vind wat al vir 10 jaar of langer die voordelige gebruik van die grond gehad het, en hy sê vir hulle, van nou af werk julle vir my, of julle moet gaan. Met ander woorde, hy gradeer die ouens regte as eienaars, en ek sê eienaars in aanhalingstekens, of as onafhankelike ondernemer basis. Onafhankelike ondernemer af na werknemer toe, so hy het iets minder as wat hy gehad het, dan is dit ook 'n ontneming.
So, dis die tweede vereiste, ontneming van die reg en grond. Derde vereiste is dat die ontneming moes plaasgevind het in die tydperk 19 juni 1913 tot 31 December 1998. Nou, die heropening van die grondeise het nie daar die vereistes verander nie. So, jou ontneming moes nog steeds plaasgevind het in daar die tydperk tot December 98. Die vierde element is dan die ontneming in daar die tydperk moes plaasgevind het op grond van rasgebaseerde wetgeving of praktijken. So, daar hoef nie noodwendig net een wet te wees nie. Dit kon ook een of ander praktijk gewees het wat rasgebaseerd is, wat die ontneming veroorzaak het en wat dan die element van die criteria volstaan. Die vijfde element is dat bij hierdie ontneming van die rechten moest die persoon geen of niet genoegzame vergoeding gekry het nie. Nou, dit is so dat daar vergoeding in meeste gevallen betaal is, het sy in geld of in grond of beide, maar die vraag is of dit genoegzaam was. En in die opzicht moet daar dan een historische waardasie gemaakt word van die grond en die rechten op datum van ontneming, bijvoorbeeld in 1920 of 30. En dit moet dan teruggewerkt word naar vandaagse geldwaardes om te bepaal, was dit genoegzame vergoeding in termen van marktwaarde van die tijd. En indien nie, dan voldoen jy aan die vijfde element van die criteria. En natuurlijk moet jy dan een eis ingedien het op die correcte basis. Nou goed, so daar die eise kan nou nog ingedien word, nee, want dit is nog tot 2019. Correct. Eise kan nou nog ingedien word, soos jy terecht opgemerk het, die eerste lot eise wat ingedien is, is nog nie eers allemaal afgehandel nie. Die eise is nou heropen, jy kan eise indien tot 30 juni 2019, en dit kan nou wees dat plase wat aanvankelijk, een grond wat aanvankelijk nie eise opgehaald het, nie nou skielike eise opkry, of een tweede of een derde eise opkry. Nou, die restitusiewet maak melding daarvan dat as daar meer as een eis op dieselfde stuk grond is, dan moet dit gelijktijdig hanteer word om te voorkom dat de eienaar drie keer moet hof toe gaan om elke keer een volgende eis te beveg. Maar goed, dit is nou as jy aan die ontvangkant van die eis is. Maar as jy nou eis wil instel, as jy nou een van die mense is wat destijds met die consolidatie van thuislande en so aan verskuif is en jy is van mening dat jy nie genoegzaam vergoed is nie. Ja. Wat is die, so in kort, die proces wat jy dan nou moet volg om so'n eis in te dien? Die proces is kortliks dat eisvorm verkry word by die commissie op herstel van grondrechte, hulle takkantore in elke provincie, of daar is een hoofdkantoor in Pretoria. Die vorm moet ingevul word met al die besonderhede, natuurlijk wie is die eiser, plaasbeskrywings enzovoorts. Jy moet natuurlijk die gronde van jou eis min of meer uiteensit. En dan moet dit ingedien word by die commissie wat dan die eis moet verder ondersoek en jy moet help om hom te ondersoek, wat hulle baie keer nie doen nie. Op sy oppervlakkige manier? Op sy oppervlakkige manier. En dan hang het af van die meriete van jou saak. As die commissie saamstem, dan gaan hulle met jou onderhandel oor grond of vergoeding. As hulle nie saamstem nie, dan kan jy as eiser die saak hof toe vat. Die commissie is nie die instantie wat finaal besluit oor die geldigheid van die eis nie, die hof is. So, om het baie kort saam te vat, dis nie een baie moeilike proces nie. Jy gaan na een van die kantore toe, jy dien die vorm die eis in, en dan moet hy sy loop neem. Inderdaad, net so. Nou ja, as jy enige navraag het oor grondeise, is jy welkom om ook vir TLU Suid-Afrika te kontak. Jy kan gerus 'n e-pos stuur na koms@tlu.co.za. Dit is koms@tlu.co.za. En ons sal sorg dat die navraag by Tiaan van Dyk uitkom. Dankie aan Tiaan van Dyk vir jou tyd en jou gewilligheid om jou kennis ook met ons te kom deel. Baie dankie aan TLU Suid-Afrika en ASTV wat die program moontlik maak. En dankie dat jy saam gekuier het. En tot ons weer so maak, boeregroete.